Het jy al ooit gevoel jy moet ietsie doen om in te pas by jou maatjies? O, ek moet tog net sagter wees, of ek wens my hare was platter, of ek wens ek het nie sproete gehad nie, of wat dit ook al is, nê. Nee, partykeer voel ek wil so graag inpas. Wanneer ons tuin maak, dan plant ons klomp verskillende plante, want dit maak die tuin baie mooier. As ons groentetuin maak, dan plant ons verskillende groente, spinasie en uie en 'n klomp verskillende goed, sodat ons lekkerder kos kan hê. Verskeidenheid het die Here vir ons gegee. En jy het iets spesiaal wat niemand anders het nie. Daar's 'n mooi storie in Handelinge 4 waar Petrus en Johannes oor Jesus praat en dan roep die geestelike leiers hulle en sê julle moet nou ophou. Pas net so in die boksies, lyk net soos al die ander. Moenie so hierdie ander goed sê nie. En dan kom die Heilige Gees oor hulle en dan praat hulle net nog meer oor Jesus. Jesus wil hê jy moet wees net wie jy is. Hy het vir jou 'n spesifieke manier gegee hoe jy dalk lief is vir diere of vir mense, of hoe jy geregtigheid soek, of hoe slim jy is met wiskunde of goed is met sport, wat ook al dit is wat jou dingetjie is. Wees net meer daarvan. Dit is so mooi en die Heilige Gees sal jou dapper maak dat jy nie hoef te voel, "Eers ek moet heeltyd inpas nie." Jy kan maar net wees wie jy is. Kom ons bid daarvoor. Here Jesus, dankie dat jy elkeen van ons uniek en spesiaal maak. Heilige Gees, gee vir ons die dapperheid om ons liggie helder te laat skyn, want dit maak u wêreld sommer net 'n mooier plek. Amen.